baie mense praat van die jagsport in Suid-Afrika en die jagsport oor die wereld. Vir my is dit nie 'n sport om daai pragtige mooi dier dood te skiet nie. Ek dink nie iemand kan dit regverdig deur te sê dis 'n jagsport nie. Ek dink jy het alleenlik die reg en die wonderlike voorreg om daai mooi dier te skiet as die getalle dit toelaat. Soos wat ons beeste slag, soos wat die skaapboere hulle skape slag, dit moet gedoen word. Ons plaas is oorstok met wild, dan moet jy hulle uithaal. Of jy verkoop hulle op 'n veiling, wat jy nie daar verkoop nie, kan jy jag. Dis al regverdiging wat jy vir jag het. En wat my aanbetref is daar niks eties aan jag nie. Jy kan dit nie regverdig om te sê, jy moet etiese jag doen nie, want jy skiet daai dier dood. Wat se eties is daar aan om 'n dier dood te skiet? Al regverdiging wat jy het, is die getalle wat dit toelaat, en die etiese deel kom daarin, jy moet daai dier so gou moontlik doodkry. As jy hom kan 'n breinskoot skiet, soveel beter as 'n ander skoot. Dis al wat eties is aan jag, verder niks. En wat my trofee aan betref, ek is lief vir jag, en oor die trofee voel ek net so, ek is mal oor mooi bome, en ek is mal oor mooi trofees. Dis 'n passie by my. Dit gaan ook oor die bewaring na die dood van die dier. As 'n mooi dier daai besonderse mooi stel horings het, en hy het sy leeftyd feitelik klaar gelewe. Mens skiet nie 'n jong dier vir 'n trofee nie, al is hy baie groter as 'n wêreldrekord en hy's nog jonk, dan behoort hy nie geskiet te word nie. Daai dier moet in die natuur bly, sy gene versprei, en dan het jy die reg as die getalle dit toelaat om daai dier te skiet. So dis 'n bewaringsaksie. Ek bewaar daai mooi horings. Vir my is dit beter om dit te hê en ander mense kan dit sien as wat dit in die veld lê en verweer en niemand sien ooit hoe mooi daai dier werklik was nie. Dit is maar waaroor trofeejag vir my gaan.